Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Spreuke 3 vanaf vers 5 is een van daardie verse in die Bybel wat jy eintlik uit jou kop uit moet ken. Hy sê vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insigte nie. Nou, ons woon in 'n wêreld waar alles graag verstaan en beheer wil word. Sjoe, ek dink maar net in my eie situasie. Ek wil alles verstaan. Ek wil alles beheer. Ek wil alles kan verklaar en ek wil alles kan oplos en ek wil 'n oplossing hê vir alles. En ek het soveel planne dat ek baie keer voel, sjoe, as ek net van my planne vir die Here kan gee sodat hy een van my planne kan gebruik sodat ek uit die moeilikheid kan kom, met groot respek gesê. Tog herinner God ons dat ware vrede nie daarin lê om alles te kan uitwerk en alles te kan uitpleis en planne te maak nie, maar net volkome op hom te kan vertrou. Om op hom te vertrou beteken dit jou lewe, jou gesin, jou werk, jou gesondheid, jou besigheid, die toekoms, alles van jou binne in God se hande plaas. Dit beteken om te glo dat hy weet wat die beste is, selfs wanneer ons die pad vooruit nie kan sien nie. Wanneer ons op ons eie insigte staat maak en op ons eie planne kan steun, raak ons maklik bekommerd, moedeloos, raak ons verward en weet ons baie keer nie watter kant toe om te gaan nie. Maar wanneer ons op God vertrou, ontvang ons vrede, omdat ons weet dat hy is in beheer. Omdat hy leef, sien 'n kans vir môre. God sien die einde van alles. Wat vir ons onmoontlik lyk, is vir hom moontlik, want hy is die God van wonders, hy is die God van die onmoontlike. Daarom hoef ons nie op ons eie krag staat te maak nie. Ons kan rus in die wysheid en in God se beloftes dat hy sal sorg. Ken jy daardie belofte in Spreuke 3 vanaf vers 6? Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Miskien moet ek en jy op 'n plek vandag kom wat ons net sê, Here, ek gee dit nou oor in u hande. Here, ek vra dat u sal sorg. En weet jy wat? Die Here sal jou nooit teleurstel nie. Here, ek kies vandag om u met my hele hart te vertrou. Help my om nie my eie planne en my eie verstand te gebruik nie, maar alles in u hand te los. Lei my op die pad, Here, wat u vir my bestem het. Amen.